baie welkom terug by my YouTube kanaal. Ek het gedink wat interessant gaan wees, is as ek van my shoots bietjie vir julle meer vertel van miskien die storie agter die foto's of interessante goed wat gebeur het op stel. Ja, ek dink daar's nie baie Suid-Afrikaanse modelle wat wendig vir die groot brands geshoot het soos ek het nie. En ek is baie opgewonde om vir julle meer te vertel daarvan en obviously veral in Afrikaans. So, vandag wil ek julle vertel van 'n verskriklike cool shoot wat ek gedoen het vir Japanese Vogue of Vogue Japan, soos hulle eintlik sê. Dit was 'n goeie paar jaar terug gewees in New York. Obviously as jy vir enige Vogue shoot, is dit altyd 'n verskriklike groot eer. En die fotograaf se naam was Emma Summerton en sy is ook 'n baie bekende modefotograaf. Overall was ek verskriklik opgewonde. En die dag voor die shoot laat weet my agent vir my, hulle sê vir die call sheet, hoe laat jy waar moet wees, wat is studio en. En onder in die e-mail sê my agent, "By the way, you'll be shooting with rehabilitated wolves. Hope you're okay with that." And I just is okay, cool. So as ek nie was nie, is dit nou te laat. In elk geval, ek dink die call-time was seker soos 8:00 of 9:00 die oggend en ons is 'n hele paar modelle. Ek moet nou reg onthou maar maklik 8 meisies. En dit was in die Pier 59 studio wat 'n baie bekende studio is in New York en hulle het hierdie groot studio, hulle het 'n set designer daar gehad. Hulle het die groot woud gebou in hierdie studio. Na elke foto het hulle die woud oorgebou dat dit nie dieselfde stel is nie. Soos jy kan dink, het dit baie tyd gevat. Ons het so begin shoots, set is gebou, paar test shots gevat. Hulle kom sê vir ons, okay, wel, die wolwe met hulle handlers kom nou. So, dis wolwe wat almal gerehabiliteer is, want baie mense sal letterlik 'n wolf kry en aanhou as 'n troeteldier en dan nie kan cope met dit nie, obviously, for obvious reasons. So hierdie, dis is wolwe van 'n tipe van 'n sanctuary wat gerehab is. Ons is soos, okay. Natuurlik stressie, want dit is ons het soos 'n wilde dier en nou helfte van hulle het 10-10-1 soos, you know, rough past en moeilike, ek weet nie, het moeilike omstandighede gekom, whatever. Daar sit en wag ons nou en eventually kom hulle toe na daar aan en ons begin shoot en dit was letterlik geval van, kom ons sê nou, ek onthou vir hierdie een shot wat ons beskiet, ons het of al 8 meisies of was 'n paar van ons in die foto. Die fotograaf sê vir een model, okay, as jy kan lê op die vloer, dan gaan ons die wolf langs jou kom sit en die res van ons staan so half daar in die background en ek is net so dank Vader, ek sien die meisie wat op die vloer moet lê met soos 'n wolf se gesig hier by haar nie. En wat so 'n bietjie alarming was, is die handlers het gesukkel om die wolwe nie te beheer nie, maar jy weet 'n hond kan nie leer sit en wag. En ek dink nie jy kan dit met 'n wolf doen nie. So die handlers het so 'n bietjie gesukkel. So hier in die middel van die dag besef ons vorder glad nie, want dit vat verskriklik lank om die sets te bou en dan wat ons dan doen is jy bou die set, jy kry die models reg, ons doen 'n paar testfoto's, kyk okay, dis wie waar jy staan, dis ons van die angle af shoot en dan heel laaste sit hulle die wolwe in en dan shoot jy. So dit vat verskriklik lank per foto. En ons vorder nie, want dit vat so lank en veral met die wolwe, dit werk net nie, want hulle is nie onbeheerbaar nie, maar ongehoorsaam. En eventually besluit hulle, okay, skiet die models opstel, dan sal hulle die wolwe apart shoot en dit photoshop. Wat net soveel meer sin maak. Maar ja, dit was verskriklik stresvol. Dis altyd meer stresvol as jy groot groep modelle is, want jy's ook 'n groter span met 'n groot set wat gebou moet word, so dat was set designers en dan nou wolwe. So ek dink ons het teen 1:00 of 2:00 die oggend het ons eers gerap. Overall cool ervaring, want ek kan actually sê ek het met basically wilde wolwe geshoot, maar daar was verseker benoude boude geweest. Maar ja, ek hoop julle het dit interessant gevind en dan laat weet my of julle nog stories uit die mode en modeindustrie soek, dan sal ek vir julle nog vertel. Sien julle volgende week.